Goeiemôre. Ons kyk hierdie week 'n bietjie daarna hoe lyk dit om ander te dien? Nou, wat vat dit om te kan dien soos wat Jesus gedien het? In die eerste plek om te kan dien soos Jesus bedien het, vra beskikbaarheid. Jy moet beskikbaar wees. Op 'n dag moes Jesus na Jerigo toe gaan, toe twee blindes op hom skreeu. Here ontferm hy tog oor ons. En dan lees ons in Matteus 20 daarby vers 30 rond en Jesus het gaan staan. Hulle geroep en gevra: "Wat wil jy hê moet ek vir julle doen?" Let mooi op. Jesus is op pad iewers heen, maar hy word onderbreek en hy het gaan staan. As ek en jy gebruik wil word deur die Here, as ons wil dien Dan sal ons bereid moed wees om onderbreek te word. Jesus se werk op aarde en die meeste van sy wonderwerke was na sulke onderbrekings gewees. Gaan kyk maar hoe hy geneesing van die lamman, die blinde man, die verlamde man, die baie ander siekes, alles na onderbrekings. In Spreuke 3:28 lees ons hierdie woorde. Moenie vir iemand sê gaan eers terug en kom môre weer dan help ek jou. As jy nou reeds kan help nie. John Wesley die sendeling het op 'n keer gesê, "Do all the good you can by all the means you can, by all the ways you can, in all the places you can, and at all the times you can, to all the people you can." as long as you ever can ek hoop u lees hierdie stukkie weer eens lag om beskikbaar te wees daarin lê die geheim van 'n betekenisvolle lewe jy moet beskikbaar wees jy moet bereid wees om uit jou gemak sone te kom en God te vra Here wat wil u hê moet ek doen wat keer ons om, om beskikbaar te wees wel Selfgesentreerdheid. Filippense 2:4 sê juis vir ons, jy moet nie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van die ander. As jy iemand anders met 'n behoefte sien, dan is God besig vir jou 'n kans te gee om hom wat God is, te dien. Soms kleur perfeksionisme ons om vir die Here iste wil doen. Ons as mense wil graag hê dat alles in ons lewens so perfek moet wees voor ons vir die Here iets sal doen. Maar die Bybel leer ons egter in Prediker 11:4: Wie die wind bly dophou, sal nooit saai nie en wie na die wolke kyk, sal nooit oes nie. 'n Ware dienskneg dien soos Jesus sou dien nie. Hulle doen die beste wat hulle kan met wat hulle het en op daardie oomblik Derde plek is dit soms materialisme. Jesus het op 'n volgende keer gesê in Lukas 16:13, jy kan nie God en Mammon dien nie. Dit mag wees dat God jou seën en welvaart maak en dis wonderlik. Maar dan is geld steeds nie die eerste prioriteit in jou lewe nie. Omdat ons nie ons rykdom eendag ja, saamneem hemel toe nie, maar ons karakter wel. En natuurlik die mense in wiese lewens die verskil help maak het. ek het getuienis van 'n gesin en 'n gemeente waar ek bedien het en bedien het wat uit onselfsugtige diensbaarheid meer gee vir die werk van die Here as wat ander in 'n jaar vir die Here gee per maand Hulle kon daardie geld vir hulself gebruik het, weggebeer het. Maar omdat hulle diensbares teenoor God en teenoor ander mense. Dien hulle nie God en mammon nie. Hulle dien God en hulle gebruik geld om hom te dien. Here, my gebed is dat ons beskikbaar sal wees om die nood rondom ons raak te sien en U te dien die ander te dien. Dankie vir elkeen wat dit reeds op een of ander wyse doen. Selfs diegene Here wat nou besig is om daardie pakkies bymekaar te maak wat ons gaan uitdeel vir mense wat honger is. Seën hulle ook vir hulle bereidwilligheid en hulle hulpvaardigheid en diensbaarheid. In Jesus naam. Amen.